Goeienaand, familie. Vanaand gaan ons 2 vrae beantwoord. En as u Bybels by die hand het, sal ek vir u vra om dit oop te maak saam met ons. Maar voordat ons enigiets verder doen, kom ons sluit net ons oë vir gebed. Vader, vanaand sê ons vir u baie dankie dat u toegelaat het dat ons nog 'n dag kan sien. Vader, soos ons u woord sal oopmaak, vra ek dat u eers met my sal praat en ook saam met diegene wat aanluister. Dit beteken in Jesus naam. Amen. Ek groet vir u van Helderberg College af, van Silverleaf Kerk, van die pastoral team hier by Silverleaf Kerk. My naam is leraar Ezra Sols en ek is die assistent pastoor hier by Silverleaf Kerk. So ons sê vir u baie dankie en ek is verseker om die groete terug te neem na Silverleaf 7de dag Adventiste Kerk toe. So, soos ek gesê het, vanaand sal het ons 2 vrae wat ons beantwoord en kom ons gaan stryd in dit in. Die eerste vraag wat ek het is, wil u 'n heel ander godsdienstige ervaring hê in hierdie tyd? Wil u 'n heel ander godsdienstige ervaring hê in hierdie tyd? Die tweede vraag, is daar 'n boodskap uit die Bybel vir ons in hierdie tyd? Is daar 'n spesifieke boodskap vir ons in hierdie tyd wat uit die Bybel uitkom? Wel, kom ons beantwoord ons eerste vraag. Wil u 'n heel ander godsdienstige ervaring hê in hierdie tyd? Nou, ek weet dat die Bybel geskryf is nie net vir die mense in die tyd vir wie dit geskryf het nie, maar ook vir ons wat later sou volg. Een van hierdie boeke of gedeeltes in die Bybels wat ons kan sien, is die boek van Daniël, wat geskryf is vir ons. Nou onthou, ons probeer daardie vraag te beantwoord. Wil u 'n heel ander godsdienstige ervaring hê in hierdie tyd? In hoofstuk 1 word Daniël en sy 3 vriende getoets, maar hulle weier om hulself met die voedsel van die wyn van Babylon te verontreinig, en God beloon hulle geloof. Hulle het in hul harte voorgenem om getrou te bly in klein dinge. Nou baie belangrik, in klein dinge het hulle besluit om getrou te bly aan God. Tweedens, dan staan verder vind ons, dan sal Daniël en sy vriende saam afsonderlik vir 'n groter geloofstoets. En ons weet wat dit beteken, reg? In Daniël 2 weet ons wat gebeur. Het gaan oor die rol van gebed en die belangrikheid van ware aanbidding. Nou, in die vroeë hoofstukke van die boek van Daniël sien ons dat geloof getoets word. Ja, en mense is opsetlik beklee om Daniël en sy vriende van die ware God af weg te kry. Maar wat het hulle gedoen? Hulle het vooraf besluit, Daniël en sy vriende het vooraf besluit wat hulle gaan doen. Hulle het vooraf besluit wat hulle gaan doen. Nou, in die eerste 3 hoofstukke van Openbaring word God se volk weer, of ten minste word God se volk verteenwoordig deur die 7 gemeentes. En hulle sien soortgelyke toetse in verband met voedsel, wat ons sien in Daniël, wat in verband met aanbidding en hul verhouding tot die waarheid. Nou, ek wil aan u voorlê dat daar is 'n paar, ek wil net 3 belangrike lesse wat ons uit hierdie aanvangshoofstukke van hierdie 3 belangrike eindboeke getrek word. Nou ek sê 3, ek gaan nou uitvind wat die ander boek is. Eerstens, 'n belangrike les wat ons moet leer in die eindtyd. Ons besluit moet ontwikkel word voordat die toets kom. Jy verstaan? Want as ons in 'n klaskamer ingaan, gaan ons gereed om daardie toets in die gesig te staar. Ons weet al reeds wat sekere van die antwoorde is. Nou, terwyl profesie soms voorspelbaar is, word die voorspellende element gegee om nie om ons nuuskierigheid oor die toekoms
te bevredig nie, maar omdat ons die toetse moet leer ken wat daarop sal voorberei. Soos Daniel en sy vriende moet ons van vooraf besluit wat ons gaan antwoord. So dikwels, ek weet, dikwels dink ons sal in die oomblik besluit wat ons sal sê. Nee, ek wil verklaar dat dit sal te laat wees. Tweedens, misleiding kan selfs vanuit die kerk ontstaan, soos met Daniel, dit gegaan oor godsdienst, miskien valse godsdienst, maar ook vals godsdienst. Jesus homself waarsku die 7 kerke oor diegene wat beweer dat hulle ware aanbiddings van God is, maar hulle is nie. Ons vind dit in Openbaring 2. En daar's die anders wat probeer om diegene, die ware mense van God, in die kerk te mislei deur valse leer en profesie. So ons sien dit gebeur. Ons moet wat belangrik is dat ons moet die waarheid en die dwaling kan onderskei. En dit lei ons tot op die laaste punt. Ons moet die Bybel self bestudeer. Ek wil aan die voorlê en sê dat die 3de boek van wat ek gepraat het, is die groot stryd. Nou, maar ons moet die Bybel self bestudeer. Ons kan die eindtyd oorleef. Ons kan ons huidige plig slegs leer deur binne die Bybel self te ondersoek. Ellen White skryf in die groot stryd, of the great controversy. Die Heilige Skrif het skatte van die waarheid wat slegs aan die ernstige, nederige, biddende soeker geopenbaar word. Dit berei die verstand uit, verskerp die persepsies en laat die oordeel ryp word. God het ons gewys hoe om hierdie eindtyd te oorleef. Deur die lewe van die manne en vroue van ouds. Wat gebeur het in die Bybelse geskiedenis. Ons kan geen, en dit is wat ek wil op neerkom, ons kan geen ander beter gids vir hierdie tyd kry dan Daniel, Openbaring en die groot stryd. So, onthou die vraag wat ek gevra het in die begin. Wil u 'n heel ander godsdienstige ervaring hê? En ek hoop dit is ja, want wanneer die boeke Daniel en Openbaring beter verstaan word, sal gelowiges 'n heel ander godsdienstige ervaring hê. Dit is nie ek wat so sê nie, broers en susters. Gelowiges, is u 'n gelowige? Ek glo so. Nou wanneer ons die boeke van Daniel en Openbaring beter verstaan, sal ons 'n heel ander godsdienstige ervaring hê, broers en susters. Dit bring ons tot ons tweede vraag toe. So ons het die eerste vraag gebeantwoord. As u 'n heel anderste godsdienstige ervaring wil hê, maak die boeke van Daniel en Openbaring oop. En ek wil ook insit die groot stryd. Nou die tweede vraag. Is daar 'n boodskap uit die Bybel vir ons in hierdie tyd? Nou, Jesus se boodskap, ek wil sê, het ons voorberei, of het die mensdom voorberei vir hierdie laaste tyd. Hy het die mensdom nie in die duisternis gelaat aangaande wat sal gebeur in die laaste tyd nie. Ons weet dit, wat sal gebeur in die toekoms nie, ten minste. In elke geval stuur Jesus 'n spesifieke voorbereidingsboodskap vir daardie tyd. Die aanvaarding van daardie boodskap beteken lewe en natuurlik die verwerping daarvan beteken die dood of die verdoemenis. Nou, om hierdie punt beter te illustreer, kom ons gaan terug na Josef se tyd toe. U onthou, u weet wat gebeur het in Josef se tyd, reg? Hy het Egipte toe gegaan, Farao het drome gekry en hy het die drome vertaal aan Farao en dit het toegekom dat Egipte sou baie swaar kry as hulle nie daardie boodskap na geluister het wat Josef gegee het nie. Egipte het 7 agtereenvolgens hongersnood
met te kampe gehad. En gestel God het nie 'n waarskuwingsboodskap gestuur om die volk voor te berei nie. Duisende sou omgekom het, en ons weet Josef en sy familie sou self seker omgekom het. So, daar was 'n waarskuwing, en ons sien dit ook in Noag se dae. Daar was 'n waarskuwing. In die dae van Noag het die wêreld 'n rampspoed beleef. So, wat weet ons wat gebeur het in die dae van Noag? Hy het gepreek, 120 daar, kom in die ark, en die mense het nie die waarskuwing na geluister nie. Hulle het die krisis nie gesien aankom nie. Alhoewel die boodskap daar was, hulle het nie die krisis sien aankom nie. Wat was die boodskap? Die boodskap was, die vloed gaan kom. Noag het gepreek, die vloed gaan kom. Bekeer jou van jou sondes af. Reg, dit was die boodskap. Nou, neem byvoorbeeld in Noag se dag, reg, die evangelie was nog nooit van tevore gehoor nie. Of ten minste, hierdie boodskap was nog nooit van tevore gehoor nie. Maar, byvoorbeeld, as Adam daardie boodskap gepreek het, dat 'n vloed gaan kom, reg? Dit sou nie sin gemaak het nie. Of stel jou voor dat Johannes die Doper daardie boodskap sou gepreek het, 'n vloed gaan kom. Dit sou nie sin maak nie. Of Esegiel of enige iemand anders. Die boodskap was vir 'n spesifieke tyd. Dit was vir daardie tyd. Daardie voorbereidingsboodskap was vir daardie tyd. Ons noem dit 'n huidige waarheidsboodskap. Dit was 'n huidige waarheidsboodskap wat Noag gehad het. Elke profeet of man wat in die Bybel geskryf is, het 'n huidige waarheidsboodskap gehad vir die tyd wat hulle in lewe. 2 Petrus 1:12 sê, daarom sal ek nie nalat om julle altyd hieraan te herinner nie, alhoewel julle dit weet en vasstaan in die waarheid wat by julle is. Met ander woorde, laat die waarheid wat veral hierdie keer van toepassing is, u gedagtes vul. Reg? Dit is wat geskryf is hier. Laat dit u volle aandag trek. Broers en susters, ek dink u weet waarna ek gaan, maar kom ons hang aan. Daar is een ding wat seker is. As jy hierdie waarheid wil vasstaan, en soos Petrus skryf, moet ons weet wat die boodskap is. Nou, ek het 'n paar vrae. Het die Bybel 'n sekere boodskap of waarheid vir ons tyd, soos in Noag se tyd? Baie seker ja. Ek het nog 'n vraag. Bevat dit 'n spesiale boodskap om mense voor te berei om gereed te wees om Jesus te ontmoet? Ja, baie seker ja. Nou, is daar 'n belangrike boodskap vir ons om vandag te verstaan, soos wat Noag se boodskap vir die mense was vir sy tyd? Baie seker ja. Broers en susters, daar is 'n boodskap wat vir my en vir u en vir al die gelowiges 'n boodskap van kardinale belang. Daar is 'n boodskap, broers en susters. Nou, wat is hierdie boodskap? Ek weet, u weet wat dit is, maar kom ons sê dit saam. Dit is die 3 engele boodskap, broers en susters. Dit is die 3 engele boodskap. Dit is 'n boodskap. Nou, hierdie boodskap in Openbaring, Openbaring 14 is geskryf as die piek van die boek. Alles vloei uit daardie hoofstuk uit na die res van Openbaring toe, broers en susters. So, hierdie boodskap is van kardinale belang. Wat ons vind in Openbaring 14, 6-12. Die eerste boodskap, ons weet wat dit sê, dit verkondig, of ten minste die eerste engel verkondig die ewige evangelie. Vrees God en gee hom eer, want die eer van sy oordeel het aangebreek. Aanbid hom wat hemel en aarde gemaak het. Die tweede een, net so belangrik, en 'n ander engel het gevolg en gesê, Babylon het geval, die groot stryd, omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery. Broers en susters, maar die derde engelse boodskap is nou spesiaal vir ons tyd. Ek wil aan die voor lê en sê dat daar die eerste en tweede
boodskap moet gepreek word saam met die derde engele boodskap, maar die derde engele boodskap, broers en susters, is vir ons tyd. Dit is spesifiek vir ons tyd. Nou, dit is nie altyd present truth nie, maar dit is ook nie altyd pleasant truth nie. Broers en susters, dit is huidige waarheid, nie aangename waarheid nie. En die derde engel, dit sê, die derde engel het hulle gevolg en met 'n groot stem gesê, as iemand die dier in sy beeld aanbid en sy merk op sy voorkop of op sy hand kry, dan sal hy self ook drink van die wyn van die toorn van God, wat vol krag uitgegiet is, word in die beker van sy verontwaardiging. Broers en susters, dit is 'n nie 'n aangename boodskap nie, maar dit is 'n boodskap wat moet kom. En ons lees verder en ons weet wat sê dit verder. Daar's 'n waarskuwing en 'n gevolg. Moet jy die merk van die dier kry nie. En as jy dit kry, die gevolg is dat die wyn van God se troon gedrink sal word. En hulle sal met vuur gepynig word. Broers en susters, luister wat geskryf word van hierdie baie spesiale boodskap. Ellen White skryf en sy sê, in 'n besondere sin, is sewende dag Adventiste in die wêreld gestel as wagters en ligdraers. Die laaste waarskuwing vir 'n verganklike wêreld is aan hulle toe vertrou. Op hulle, sewende dag Adventiste, skyn wonderlike lig uit die woord van God. Hulle het 'n werk van die grootste plegtigheid gekry. Die verkondiging van die eerste, tweede en derde engele boodskap. Daar is geen ander werk van so groot belang nie. Hulle moet toelaat dat niks anders hulle aandag trek nie. So wat dit sê vir ons broers en susters, is dat die eerste, tweede en derde engele boodskap is van kardinale belang. En niks, en jy weet, sy skryf en sy sê, niks moet ons gedagtes of ons aandag trek nie. Dit wil sê, daar is goed wat ons aandag trek. Ja, broers en susters, maar die boodskap is spesifiek vir sewende dag Adventiste gegee. Maar laat ek ook sê, as u die eerste, tweede en derde, hierdie goeie nuus, onthou waar Openbaring maak oop en sê, dit is die getuienis van Jesus Christus. Reg, Openbaring 1 vers 1. Dit is Jesus se boodskap. So, as u die eerste, tweede en derde engele boodskap sonder Jesus preek, laat ek sê, preek u dit verkeerd. Of verstaan u dit verkeerd? Nou, goeie Adventiste, ek weet, maar as dat dalk iemand is wat vra het, wat is die belangrike boodskap? Ons het nie al die tyd nou om in dit in te gaan nie, maar wat ek wil vir u net laat verstaan is dat dit 'n belangrike boodskap is. So, u kan seker met u leraar praat, met die naaste sewende dag Adventiste kerk praat, of los 'n kommentaar in hierdie kommentaar seksie van hierdie video. Of kom in verbintenis met die naaste sewende dag Adventiste kerk. So, daar is baie dinge wat ons aandag wil vat, broers en susters, maar ons moet dit nie toelaat nie. Ten slotte, luister wat word geskryf. Die mees plegtige waarhede wat nog ooit aan sterwelinge toevertrou is aan ons gegee om aan die wêreld te verkondig. Wat nog ooit aan sterwelinge toevertrou is. Die verkondiging van hierdie waarhede moet ons werk is. Die wêreld moet gewaarsku word en God se volk moet getrou wees aan die vertroue wat aan hulle toegewy is. Broers en susters, daar is 'n boodskap wat mees belangrikste skryf sê, wat nog ooit aan mortals, aan sterwelinge toevertrou is hierdie boodskap. Onthou, dit is net die tweede paragraaf van wat ons nou net gelees het. So, hierdie boodskap is die eerste, tweede en derde engele boodskap. So, wil u 'n heel ander godsdienstige ervaring hê? Ek hoop u stem saam met my, dat wanneer die boeke Daniël en Openbaring beter verstaan word, sal gelowiges 'n heel ander godsdienstige ervaring hê. So, broers en susters, hoekom
'n boodskap. Hoekom 'n boodskap? Want dit is 'n boodskap vir hierdie tyd, broers en susters. Dit is 'n heilige waarheid. Dit is hoekom. In elke tyd is daar 'n boodskap wat moet volg of wat moet kom. En daar is 'n boodskap vir hierdie tyd, broers en susters. Watter boodskap? Ons het nou net saamgestem en gesê dat dit die 3 engele boodskap is. Wat om daarmee te doen? Om dit te versprei na die res van die wêreld toe. So, broers en susters, ek wil vir u baie dankie sê dat u vir ons saam met ons gekuier het vanaand. Maar met wie het ek gepraat vanaand? Ek het gepraat met die een wie dink, ag, nie alweer Openbaring nie. Ek praat met jou. Met wie het ek gepraat vanaand? Met die een wie hierdie belangrikheid vir die eerste keer hoor. Ek het gepraat met jou. Met wie het ek gepraat? Met die een wie nie weet wat om te identifiseer as belangrik nie. Nou ons kry baie belangrike boodskap, maar wat is die mees belangrike boodskap, broers en susters? En ek praat ook met almal wie moeg is van hierdie aarde en wie graag wil huis toe gaan. Broers en susters, ek praat met jou. As u wil huis toe gaan, as u genoeg het van hierdie aarde, hierdie boodskap van hoop is vir u. So, broers en susters, kom ons maak ons Bybels weer oop. Ons maak al die rooi boekies weer oop. En ons bestudeer weer die Bybel, broers en susters. Daar is 'n tyd soos nooit van tevore wat op ons sal neerdal binnekort nie. En ek praat van die tweede koms van Jesus Christus. Ek kyk uit om nie in 'n kamera lens vas te kyk nie. Ek kyk uit om in u se gesig en vas te kyk wanneer Jesus sal kom op daardie blye dag, op daardie mooie dag, en hy sal ons almal huis toe neem. Kom ons sluit ons oë. Vader in die hemel, ons sê vir u dankie vir hierdie tyd wat ons kon saam spandeer het. Meester, daar is iemand vanaand wat vir die eerste keer verstaan hoe belangrik hierdie boodskap is. Meester, en praat saam met daardie persoon. Stuur die regte mense na daardie persoon toe. En soos ons uitkyk, Vader, om weer by mekaar te kom in die huis van aanbidding, kyk ons meer daarna uit om u in die gesig te staar wanneer u sal kom op die blye op daardie dag op die wolke. Dankie weer eens vir die voorreg wat ons het om saam te kuier. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Ek wil vir vir leraar Smit baie dankie sê wat my gevra het om my aan te spreek vanaand, en baie dankie vir almal wat hierdie uitsaaidiens moontlik gemaak het. Baie dankie. Die Here seën u.